Is lekker om jou saam met ons te kan hê en ons is in ons laaste Sondag van ons reeks 'n storie van vervulling. Nou ons het begin om vir mekaar te sê, joh, weet jy wat's belangrik is dat ons nodig het om 'n lewe van vervulling te leef. En 'n lewe van vervulling kom by die besef van wat het die Heilige Gees in my en jou kom doen. En daarom moet ons begin met 'n teksgedeelte uit Handelinge. Lukas skryf natuurlik Handelinge, die begin van die kerk, die ontwikkeling van die kerk. En hy sê hierdie woorde van Jesus, maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle moet my getuies wees. In Jerusalem en die hele Judea, Samaria tot aan die einde van die aarde. Ek weet nie van jou nie, maar my blootstelling aan die Heilige Gees het gekom in my graad 10 jaar. Vir die wat nie grade ken, standaard 9, as ek dit reg het nie. En 8. Sien, hierdie groepering is wakker. Right, so dis graad 11. Nee, dis reg. Graad 11, standaard 9. Ek was deel van 'n jeuggroep gewees, Shiloh, en dit was in daai tyd waar ek regtig tot geloof gekom het ook, en in 'n oomblik waar ons as jeugouens saam is, het iemand my gevra, hoor hierso, wil jy nie vervul word met die Heilige Gees nie? Ek het glad nie verstaan waarvan hy praat nie. Anyway, maar hy het vir my gebid, en in 'n oomblik gebeur daar iets toe met my, en wat gebeur is, ek begin in 'n ander taal praat, nee, soos hierdie vreemde verskynsel waarvan ek absoluut niks geweet het nie. En hierdie was my verwysing van die Heilige Gees, dat daar 'n oomblik moet kom in my en jou lewe waar iemand hulle hande op ons lê en vir ons bid, en natuurlik, en dan gebeur daar iets. En baie mense het belewennisse en ander mense het glad nie belewennisse nie, en hierdie ding het my eintlik de mekaar gemaak, want op die einde van die dag was dit my perspektief, is om te sê dat okay, so as ek het beleef het, dan behoort almal dit mos te beleef. En toe begin ek so 'n bietjie meer leer oor die Heilige Gees. En ek kom tot die ontdekking, wag 'n bietjie, jy het eintlik meer 'n breër verwysing nodig om te verstaan, hoekom het ek en jy die Heilige Gees nodig? Wanneer gebeur dit in ons lewe? Waar kom dit vandaan? En tot wat is juis hierdie doel natuurlik? Want anders as ons fondasie verkeerd het, dan is dit problematies, want die manier hoe ons sekere goeders dan gaan sien en gaan verkondig, gaan uit daardie perspektief uitkom. En nommer 1 is, ek moes ontdek dat die Nuwe Testament nie geskryf is op die oomblik toe Jesus Christus natuurlik gesterf het en opgestaan het nie. Ek moes ontdek dat die Nuwe Testament geskryf is van 44 na Christus tot 100 na Christus. Ek moes ook ontdek dat Matteus nie die eerste boek geskryf was in die Nuwe Testament nie, al staan hy eerste. Inteendeel, Matteus is eers baie later geskryf, in 62. Ek moes ook verstaan dat Johannes eintlik die evangelie is wat laaste geskryf is. Hy is geskryf tussen 80 en 90 na Christus. So wanneer ons hierdie goed saam begin lees, en ek begin besef, wag 'n bietjie, Johannes praat van die Heilige Gees op 'n spesifieke manier wat Jesus vir ons verduidelik, en dan in Handelinge beleef ons die uitstorting van die Heilige Gees, en dan Paulus natuurlik help ons om iets te verstaan van die funksie van die Heilige Gees. Het ek en jy nodig net om te sê, okay, joh, kan ons net begin by 'n plek wat my kan help, sodat wanneer ek te doen het met die Heilige Gees, in gesprek met die Heilige Gees, dat die fondasie natuurlik solied is. En een van die gedeeltes wat my gehelp het is in Johannes 16, vers 7 tot 11. En dit sê die volgende, ek vertel julle egter die waarheid. Dis voordelig vir julle dat ek weggaan. As ek nie weggaan nie, sal die Parakleet nie na julle toe kom nie. As ek egter weggaan, sal ek hom na julle stuur. En wanneer hy kom, sal hy die wêreld oortuig van sonde en van geregtigheid en van oordeel. Van sonde omdat hulle nie in my glo nie, van geregtigheid omdat ek na die Vader gaan en julle my nie meer sien nie, en van oordeel omdat die heerser van hierdie wêreld reeds geoordeel is. Nou ek dink hierdie is 'n mondvol. Nee, om net te besef, wag 'n bietjie, Johannes, ons wil nou iets hier begin verstaan.
En ons het begin om te sê, daar is 'n interessante ritme, wat ek en jy moet optel. In die Bybel is die ritme van dat ek en jy moet hoor. So wat het jy gehoor vanoggend? Tweede gedeelte is dat wat ek gehoor het, moet vir my 'n nuwe realiteit skep. En dit beteken ek moet my gedagtes verander, ek moet bekeer, metanoia hierdie woord, en dan moet ek dit glo. So hier's 'n paar goeders wat Johannes ons mee help, en ons het gesê daar's 3 belangrike komponente wanneer ons na die Nuwe Testament kyk, wat ek en jy moet verstaan oor wat wil die Heilige Gees natuurlik doen. Nommer 1 is dat ons gesê het, is dat hy maak Jesus en die Vader teenwoordig in my lewe. Maar nou moet ek en jy net so 'n oombliekie terug staan, want hierdie gedeelte is dat, okay, so wanneer ontvang ek nou die Heilige Gees? Is dit daai oomblik wanneer mense oor my bid, of is daar 'n ander oomblik? En interessant, ons het natuurlik gaan kyk in 1 Johannes, waar Johannes skryf om te sê, niemand kan bely dat Jesus uit die dood uit opgestaan het, nie. Paulus skryf aan Korintiërs natuurlik, en ons sien dit in Romeine, dat ek en jy eintlik nie kan bely dat Jesus Christus die Here is, as die Heilige Gees nie in my en jou is, nie. So die Heilige Gees verwek iets in my en jou, wanneer ons wat doen, wanneer ons die evangelie hoor, die krag tot verlossing, wat in my en jou plaasvind, ons reageer op hierdie boodskap, en nou metanoia ons bekeer, ons verander ons gedagtes, oor wie hy is, oor hy wat koning is, en heerser is, en verlosser is. En toe het ons gesê, wel dan, wat 'n realiteit vir my en jou word, is, dit begin ons transformeer. En hierdie transformasie help Paulus ons in 2 Korintiërs 3 vers 18. Hy sê, en ons almal, terwyl ons met ontsluierde gesig die heerlikheid van die Here aanskou, soos in 'n spieël, word na dieselfde beeld verander. So hier's die verwysing net wat ek en jy moet heel eerstens verstaan. As ons van transformasie praat, dan sê ons daar is 'n spesifieke beeld. En ons bekyk hierdie beeld, en hierdie beeld is Jesus Christus. En hierdie beeld het 'n spesifieke heerlikheid. Nou hierdie woordjie heerlikheid in die Grieks praat van opinie. So wanneer ek en jy na Jesus Christus kyk, is daar 'n spesifieke opinie wat God oor my en jou het. En hierdie opinie oor my en jou, behoort my en jou te transformeer na wat? Van sy opinie na sy opinie. Interessant is, die woordjie heerlikheid in Hebreëus is kabod. Dit praat van gewig. Nou dink gou aan die hoeveelheid stemme in jou lewe wat 'n opinie het oor jou lewe. Hoeveel van daardie opinies glo jy bo wat Jesus sê? Hier is die realiteit. As ek na daardie opinie kyk, gaan ek getransformeer word van daardie opinie na wat se opinie? Na daardie opinie. Dit gaan die gewig in my lewe hê. Soos jy vanoggend hier sit en 'n klomp mense het oor jou lewe gesê, hy gaan dit nie maak nie, en jy het dit dalk nie gemaak nie, is dit omdat wat jy begin glo het, 'n realiteit vir jou geword het. En dis juis waartoe ons vat. Hy sê as Christus my en jou realiteit word, hierdie Jesus se boodskap, se opinie oor my en jou lewe, as dit in my en jou lewe die kabod het, die gewig het, waartoe word ek getransformeer? Wat dit? En hy sê dis soos die Here die Gees dit aan my en jou gee. So soos wat ek en jy in hierdie spieël kyk van weerkaatsing van wie Jesus is, so word ek en jy getransformeer van hierdie opinie na hierdie opinie van God, sodat wat ons kan word is volkome in hom. En dit is so belangrik, maar hy sê dat ons verander word. So hier's die realiteit, is ek kan nie dieselfde bly nie. As ek in hierdie beeld kyk, kan ek nie dieselfde bly nie, ek word getransformeer. As ek nie getransformeer word nie, dan sê dit vir my dat ek en jy in die verkeerde prent vaskyk. Ons het die verkeerde spieelbeeld van wie ons is.
En daarom transformeer ons nie, maar hier is die belangrike gedeelte. Die heerlikheid van God, die opinie van God is nie net vir my en jou nie. Dis om my te transformeer sodat ek wat kan word, sodat ek dit kan word. Want ek word verander na wie toe? Na sy beeld toe. So wat word ek? Sy beeld. En hierdie is die openbaring natuurlik ten opsigte van die wêreld waarin ons leef. Want die Heilige Gees, dis op die einde van die dag, en dis die derde gedeelte wat ons sê, bemagtig my en jou tot wat? Tot die missie. Die probleem is, ek dink ons mis baie keer die missie. So vir baie keer gaan dit vir ons oor individue wat by Jesus moet ontkom. Maar eintlik die missie is 'n baie belangrike konsep. En dit is Habakuk 2 vers 14 wat vir ons sê dat hierdie aarde sal gevul word met die kennis van die heerlikheid van God. Okay. So nie die kennis van die Bybel nie, nee. Die kennis van die heerlikheid. Dit beteken dat hierdie wêreld gevul gaan word met die kennis van die, as ons dit wil sê, die opinie, die gewig van God. En nou begin ek en jy besef, wag 'n bietjie. So hierdie opinie van God, wat nou oor my en jou lewe 'n realiteit word, wat my transformeer na hierdie beeld toe, word nou die beeld in hierdie wêreld. En hoor gou, wat Johannes sê is dat die Heilige Gees sal kom en hy sal mense oortuig. Oortuig van wat? Van sonde. En hierdie woordjie sonde beteken hamaratia. Hierdie woordjie hamaratia beteken dat ek en jy die punt mis. Tot wat? Tot lewe. Johannes 15 sê dat in hom was lewe en die lewe was die lig. Johannes 1 skies. Johannes 10:10 sê die dief het gekom om te steel, slag en te verwoes. Maar ek het gekom vir julle lewe en dit in oorvloed te gee. En hier kom die missie van God vir my en jou en die Heilige Gees bemagtig my en jou. Om die wêreld te kan wys dat hulle mis die punt. Om die wêreld te kan wys daar is geregtigheid. Om die wêreld te kan wys dat die heerser nie meer in beheer is nie. So wat ek en jy moet verstaan is, Paulus help ons dat ons oortuig die wêreld. Luister wat sê hy. Hy sê hy het ons bekwam gemaak om bedienaars van 'n nuwe verbond te wees. Nie van die letter nie, maar van die Gees. Want die letter maak dood, maar die Gees lewend. Want lewende water sal uit my binneste vloei. Okay, so ek en jy bring na 'n dorre wêreld lewe. Maar wat ek en jy moet verstaan is, wat is die verskil tussen die ou en die nuwe? Want hier is die ding, baie keer is my en jou verwysing om vir iemand te vertel, hy is sondig, om wat vir hom oop te hou? Die wet. En ek en jy moet verstaan, wag 'n bietjie, maar ons is die verkondigers van die nuwe verbond. So wat is die verskil? Die ou het klem op gehoorsaamheid en opoffering om 'n verhouding met God te handhaaf. So ek moes 'n klomp goeders reg doen. Nee, ek moes na die
tempel toe gaan met my offers. Ek moes die hele tyd wanneer goed gebeur in my lewe en ek wil God dankie sê, wat doen ek? Ek vat 'n gedeelte van my oes en vat dit na God toe. So ek handhaaf hierdie verhouding die hele tyd met God. Nee, ek moet in die regte manier dus leef om hierdie verhouding wat tussen my en God is, moet ek reghou deur te onderhou wat die wet vir my sê en daarvolgens te lewe. Nou hier is die ding, wat van die nuwe? Die nuwe is gebaseer op genade, vergifnis en geloof in Jesus se versoeningsoffer. En ons is in hierdie jaar in Hebreërs natuurlik waar ons al deur journey wat sê hy het die finale offer gebring. So wat ek moet verstaan is, wag, ek het nou 'n nuwe verwysing en hierdie nuwe verwysing in my lewe is nie die letter nie, maar die Gees. En is interessant eintlik wanneer ons bietjie hieroor gesels is dat die Bybel praat van 2 berge wat relevant is. Die eerste berg, die berg Sinai. Wat is daar verkry? Die wet van Moses. Soos ons dit ken. Sodat hierdie volk wat nou glo in God se verlossing volgens 'n spesifieke manier kan leef, sodat die wêreld kan sien wie God werklik waar is. Nou, wat gebeur het is, hierdie het nie plaasgevind, soos dit moes nie. Christus, wat die bestemde een was, wat hulle eintlik in moes geglo het en verstaan het, soos Lukas ons help ook om te sê dat die disippels moes kon insien oor wie? Oor Jesus se kruisiging, se opstanding. Hierdie gedeelte wat ek en jy moet ontdek, so waarvan die Bybel ons leer, is van die heerlikheid van God, die opinie van God, in wie? In sy seun Jesus Christus, wat vir my en jou kom openbaar het, wie ons werklik waar is, en hierdie Gees van God, wat hy nou oor alle vlees uitgestort het, wat doen hierdie Gees? Hierdie Gees transformeer my en jou, maar hier is die ding, Paulus help ons natuurlik in 2 Korintiërs 3 vers 3 sê, julle is duidelik 'n brief van Christus, wat deur ons diens opgestel is, geskryf, nie met ink nie, maar met die Gees van die lewende God, nie op kliptafels nie, maar op die tafels van menseharte. 44 na Christus begin hulle om die Nuwe Testament te skryf. Hierdie skrywers, die ooggetuies, wat geïnspireer is deur die Heilige Gees, sodat wat ons kan hê, is die openbaring van wat? Van wat Christus vir my en jou kan doen. En nou word ek en jy die brief. So oralste waar ons gaan, lees iemand iets. So hier is die ding, is dat ek en jy kan of laat mense wat lees die wet. En Paulus skryf hier in 2 Korintiërs 3, sodat elke keer as die wet van Moses gelees word, wat gebeur? Die sluier word oor hulle oë toegetrek. Want wat raak hulle bewus oor? Oor sonde. Maar ons wat die sluier van gelig is, wat sien ons? Ons sien in hierdie nuwe verbond, die beloofde koning, wie word vir my en jou opgehou? Jesus Christus. Wat is dit? Dit is die berg Sion, waar genade, vergifnis en geloof is. En wat ons doen as die kinders van God is dat ons is die brief wat nou in der waarheid geskryf word, wat mense kan lees oor wat staan op hierdie brief, God se opinie. God se opinie
oor sy genade, wie sy seun Jesus Christus is, oor sy vergifnis, waarin ek en jy vergewe is, dat die straf reeds bekend word, maar hier is die gedeelte, is dat ek en jy dit moet glo. Hierdie moet my nuwe realiteit word. Ek is dus 'n nuwe skepsel, en soos ek in hierdie spieël kyk, van die skepper, wat my en jou kom skep het, die proto, die mens, dit is wie Jesus is, soos ek in hom inkyk, word ek verander, van heerlikheid tot heerlikheid. En nou leef ons met wat? Ons leef met genade, en ons leef met vergifnis. Ons toon vir mense wie Jesus is, en daarom kan ons eenvoudig sê, hierdie brief is 'n brief van liefde, hoop en geloof. Luister gou net na hierdie getuienis. Dit beteken baie dat die Here vir mense wat swaar kry soos ons, jy weet, goed deure oopmaak en mense soos julle op ons pad sit, wat so vriendelik is, want jy sien net die Here in julle, en dit maak dat ons meer die Here wil dien, en sulke goed vir ander mense doen. Ek het nog nooit so welkom gevoel in my hele lewe. Regtig. So ek wil vir julle almal sê baie dankie. Dis die storie. Die storie waar die liggaam van Jesus Christus die beeld word aan ons samelewing van hoe lewe werklik waar is. Hierdeur sal hulle weet, julle is my disippels, deur die liefde wat julle vir mekaar het. Dit is my interessant, in Matteus natuurlik kom Jesus en dan sê hy vir die disippels die volgende. Hy sê Jesus het nader gekom en vir hulle gesê, aan my is gegee alle mag in die hemel en op aarde. Gaan dan en maak disippels van alle nasies. Gaan toon vir mense Jesus. Laat hulle wat kan word. En hierdie woordjie disipel is eenvoudig studente van Jesus. Paulus sê, volg my soos ek Christus volg. Nie soos ek die Bybel ken nie. Nie so goed soos wat ek hierdie ken nie, maar volg my soos ek Christus volg. Vir my en jou is hierdie die verwysing, is dat as ek en jy besef, dat Jesus skryf sy hele verwysing ten opsigte van die liefde wat hy vir ons het, die hoop wat die Heilige Gees bring, maar op die einde van die dag, dat ek en jy wat? Aan hierdie lewe vashou oor wat Jesus kom doen het. Nou sê hy, gaan maak disippels, hy stuur ons uit, hy sê, gaan toon vir hulle en doop hulle, en ons gaan hierna mense doop. Interessant net, hierdie doopverwysing is eintlik die eerste belydenis wat ek en jy het. En belydenis is 'n eenvoudige verklaring, nee, dit is homologeo. Ek verklaar iets nou in my lewe. En interessant, met Amerika in die nuus so baie, het ek gedink sommer, ek gaan nou vanoggend bietjie praat oor Amerika. Dit is om jou bewus te maak, as jy wil Amerika toe trek, wat moet jy doen? Nee, om daar deel van te raak. Maar interessant is, om deel te word van Amerika, is daar 'n spesifieke deklarasie wat jy moet doen. Nou, hulle noem dit die eed van getrouheid. Hoor gou wat sê, die kern van die verklaring is die eed van getrouheid, waar individue afstand doen van die vorige getrouheid aan ander nasies en beloof om die Amerikaanse grondwet en wette te ondersteun en te verdedig. Dit klink amper vir my presies soos dit wat Paulus skryf. Hy sê jy's 'n nuwe skepping. Die ou dinge het verbygegaan. Wat het nou gebeur? Die nuwe, maar hier's die probleem. Ons hou nog so vas aan die oue. Laat ons nie in die nuwe beweeg nie. En dis waartoe hy gaan. Hy sê, luister, wat ek en jy moet ontdek, hierdie is die eerste verklaring, is die doop van gelowiges. Hoekom doen ons dit? Sodat ek 'n eedverklaring kan doen, nou net hier deur die water te gaan, nê. En wat te verklaar? Ek maak nou klaar met die ou nasie. Wie is die ou nasie? Adam. Dis die vlees. Paulus kom in Galasiërs 5, dan sê hy, die vlees is geopenbaar, die werke van die vlees. Hierdie goed wat chaos bring in ons samelewing. Nee, want ons wil altyd die duiwel blameer. Nee, die duiwel doen nou hierdie en die duiwel doen nou hierdie. Wag 'n bietjie, hy kom en hy sê, dis Adam wat dit doen. Die ou Adam. Die ou mens. Hy sê, hierdie ou mens. Dis hoekom Johannes kom skryf, hy sê, luister gou, die dief het gekom te steel, slag en te verwoes.
Mense wat mense niks gun nie. Dis altyd afbreekend, dit is altyd jaloesie, dis altyd hierdie goed. Hy sê, waar kom hierdie oorloof vandaan, dink julle? Dis in julle eie wil wat julle dit wil hê. Dis jou eie hartstogtes en begeertes. En nou help hy ons, hy sê in Galasiërs, hy sê, ons het hierdie hartstogtes en begeertes, gekruisig. Ek gaan deur die doopwater en wat doen ek? Ek lê getrouheid nou af. Aan wie? Aan Jesus. Aan die ewige koninkryk. En dit is interessant, net so in 'n seremonie waar jy deel is van daai bevestig die sertifikaat. Wat bevestig die sertifikaat? Jou burgerskap. En dit help my so iets net verstaan om te sê dat ek nou, en dis waar Paulus Matteus heen gaan met Jesus se gesprek wat hy sê en leer hulle om alles te onderhou. Leer hulle om alles te onderhou. Wat van hierdie koninkryk? Hoe hierdie koninkryk funksioneer? Hoe funksioneer hierdie koninkryk? Deur liefde, geloof en hoop. Hierdeur sal hulle weet, julle is my disippels, deur die liefde. Hy sê, ek gee julle 'n nuwe gebod. Ek gee julle 'n nuwe gebod. Dat julle mekaar sal lief hê soos ek julle lief gehad het. Ons gaan baie keer en dan het ons geen liefde teenoor mense nie en wat ons vir hulle wys is die wet. En nie Jesus nie. Die Gees bekragtig my en jou om wat te wees? Om die beeld, die brief verander te wees. Van wat? Van genade, vergifnis en geloof. Dit praat niks van perfeksionisme nie. Dit praat alles van, wanneer ek en jy te doen het met mense, het ons genade met hulle. Ons vergewe maklik. Hoekom? Want ek het geloof in 'n koning, wat vir my gesê het, ek gee vir jou 'n deposito, van wat? Van nuwe lewe. Wie is dit? Die Heilige Gees. En daarom leef ons met hoop. Want ek en jy het dit in ons, so om hierdie wêreld te toon, word ons die spieël na die wêreld om vir hulle te wys. Julle mis die punt. Maar sien in die Korinte kerk was daar hierdie ding van heiligheid. Ek is heilig as ek in 'n taal praat en ek kan profeteer en ek het kennis en wysheid. En eintlik kom hy en hy help ons om te sê, hy sê daar is 'n beter manier. En toe ek hierdie ontdek, toe besef ek, die gawes is daar om wat te doen? Om Jesus te toon. Dis wanneer Jesus by die vrou by die put gaan sit. En wat toon hy vir haar? Wat lewe werklik is. En die gawes van God opereer daar, in daardie oomblik. Gaan dan heen en maak disippels van alle nasies en doop hulle in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het, dat julle mekaar moet lief hê soos ek julle lief het. En ek sal by julle wees tot aan die einde van wat? Van hierdie wêreldsisteem. Van die gebrokenheid en die pyn en die verlorenheid in ons wêreld wat ons sien. En daarom is ons ingestuur in hierdie wêreld in. Hy sê in sy gebed in Johannes 17, ek bid nie dat hulle uit die wêreld sal uithou, maar ek het hulle in hierdie wêreld ingestuur om wat te gaan demonstreer? Die heerlikheid van God. En vanoggend wil ek die geleentheid gebruik waar ons jou wil salf
dat hierdie vir jou 'n nuwe realiteit word. Dat jy die brief is. Jy is die brief wat mense lees. Paulus sluit 2 Korintiërs af met hierdie verwysing. I say the grace of the Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with you all. Kan jy dit hoor? Mag genade, liefde en hoop saam met jou beweeg waar jy gaan. Dis wat God ons mee instuur in hierdie wêreld. Met sy genade, met sy liefde, met die hoop wat hy bring. Mag vanoggend vir jou daardie plek wees waar jy besef, dis juis wat God my en jou bemagtig mee. Wanneer hy sê aan my is gegee alle mag in die hemel en die aarde, bemagtig hy my en jou deur sy gees om in hierdie wêreld te getuig oor wat? Oor sy genade, oor sy liefde en oor die hoop wat ek en jy het. En daarom is dit vir my en jou belangrik dat wanneer ons hierdie wêreld engage ons met die berg Sion, die kruis van Jesus Christus en nie die wet van Moses nie, want deur die kruis het vir my en jou verlossing gekom, deur die kruis vir my en jou vergifnis gekom, deur die kruis het nuwe lewe vir my en jou gekom. Daarom staan dit sentraal in alles wat ek en jy verkondig. Daarom skryf Paulus en sê, ek het hiermee die brief geskryf, wat? Deur die Gees en nie deur die letter nie. Nie op kliptafels nie, maar op mense harte. En ons wil 'n geleentheid skep waar ons jou in die eerste lied wil vra, en as jy gemaklik is daarmee, ek en Erika gaan nie voorwees, daar gaan 2 mense wees by daai uitgang, en dan as jy afkom met die trappe, dat jy regtig in die eerste sang sal uitkom, waar ons jou net wil salf, tot wat? Tot juist dit. The grace of the Lord Jesus and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with you. Dat ons vir die wêreld kan toon. Wat is liefde? Wat is hoop? Wat is genade? Wat is lewe? Want dis wat Jesus vir ons gegee het. En dis hierdie lewende water wat uit my en jou uitvloei, om in hierdie wêreld oralste waar daar dorheid en droogheid en dood is, lewe te bring. Dis waarmee die Heilige Gees ons bekragtig. Daarom het hy vir ons gawes gegee, sodat ons hierdie wêreld kan wys dat daar 'n ander koning en 'n koninkryk is. En hierdie koninkryk funksioneer op liefde. Kan ek vir jou bid? Sal jy saam met my staan? Here, soos dat ons almal staan, wil ek vra Heilige Gees dat jy vanoggend ons kom bekragtig. Ons kom bekragtig nie net dat Jesus en die Vader teenwoordig is nie, nie net in hierdie nuwe lewe nie, maar ook op die missie. Dat ons die korrekte spieelbeeld is, Here. Dat hierdie spieelbeeld vir mense toon, dat hulle die punt mis. Lewe word nie gedefinieer met daardie nie, maar lewe word met gedefinieer deur Jesus. Dat ons hierdie wêreld oortuig van geregtigheid, because it's a righteous living that shows the glory of God. En dat ons so kan leef. Hoekom, Here? Van die heerser van hierdie wêreld,
Hy wat uitgeskop is uit die hemel, wat U vir ons verkondig het, vir U disippels gesê, ek het gesien hoe hy uitval het, U kom ontklee deur die kruis. Daarom is daar 'n ander heerser oor ons lewe, Jesus Christus, die koning van alle konings. Dis wie ons wil toon. Soos ons elkeen vanoggend net salf, in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees, mag hulle gaan, Here, om in hulle werksplek, in hulle huise, en in hierdie gemeenskap, disippels van U te maak. Each one, reach one. Dat ons as die liggaam kan toon wat lewe werklik waar is. In Jesus se naam. Amen. En soos wat ons begin sing, kan julle net vorentoe kom of daar uitgaan, soos ek sê, en ons gaan julle net salf vanoggend. En mag jy hier uitstap, bewus van 'n nuwe realiteit. Jesus, ons koning, wat ons bemagtig om te wees, te word, wie hy ons bestem het, sodat ons hierdie wêreld deur die Heilige Gees kan oortuig. Dis waartoe God ons geroep het. Amen.